that light through yonder window breaks. It is the east. And Juliet is the sun. Arise. Arise, fair sun, and kill the envious moon who is already sick and pale with grief, that thou, her maid, art far more fair than she. Wat Paris Zwart is werkelijk zo baie. Hy verdien 'n antwoord, Christian. Hé, pa? Wel, ek hou nie van hulle nie, maar ek haat hulle nie. Wel, dan is dit nie teen pa wat ek die pen opgeneem het nie. Teen wie dan? Teen mense soos jy. Wat soos 'n muggie in 'n spinnerak vasgevang sit en waaragtig dink dat hy spinnekop in sy eie web kan toedraai. Wat almal veroordeel wat nie bereid is om saam met jou 'n laar te trek en uitgewis te word nie. Jy vergeet van bloed en vuur. En jy vergeet dat die swartes nie meer as 'n gaai ronddra nie. Every journey begins with the first step. Brayton Poles's epic career begins here in 1996 when he scores a hat-trick of tries in his first game as a wing for the Western Province. Nice one, Brayton! Now, see him celebrate with his spectacular trademark flick-flacks! Okay, so the usual Brayton's off sick, but this one does roly-polies. He's going for his hat-trick, he scores! Nothing beats the original South African Premier Rugby Tournament, only on SuperSport. Ons kan nooit goodbye sê nie. Ek is net so moeg vir hom. Ek is net moeg vir hom wat die Mira is nie. Is dit hoe jy skree? Ja. Ek voel ons is mos moeilik vir ons, Leon. Hey. Hy is lief vir jou. Hy weet net nog nie om het vir jou te sê nie. Van nou leer hy nog. Ek sta nog op my senuwees in die hof. Het is verskriklik. So wat doen jy? Weer is simpel, maar dit werk. Ek dink net almal is kaal. Wat? Almal staan poedelnaak in die kamer en ek is die belangrikste mens in die vertrek. Ja, dit kan seker werk. Soos 'n bom. Piesang? Wat? Piesang en arbeid smoothie? Ja, ek moet gou my tennisklere kry. Jy speel nie tennis nie. Ek het gister begin.